Hi, ek is Jacques Marie van die Harrel en ek is vandag hier so by ons 80ste tuiner. My naam is Brigie van Loggenberg en ek bly in Randfontein vanaf 2014. Ons het hier nou toe getrek nadat ons in Roodepoort eers gebly het. En ja, ons is maar, ek is maar die liefhebber van die honde hier so in Randfontein.